Hallo julle. Ek kuier vandag hier by Plantland The Wilds en vandag is ons plant van die week vir hierdie week die Mysterious Simplicity. Nou ons almal weet hoe prachtig blom die Simplicity roos, maar hierdie enetjie blom nog beter. Effens 'n donkerder pink blom en is een van daai wat die hele tyd vir jou sal blomme gee. Hy kan in 'n bos of in 'n standaard gekry word en hy gaan vir jou constant kleur gee dwars deur die jaar. Onthou net, rose wil baie water hê, lekker baie son hê en so nou kan jy 'n bietjie terugbreek en natuurlik ook 'n 18-5 roos kunsmis om te kry dat hy beter blom. Baie gehard, 'n wenner vir elke tuin. Hy doen ook baie goed as 'n heiningplant. As jy iets soek wat 'n lekker kleurvolle heiningplant is, dan kan jy hier Mysterious Simplicity plant. Kyk uit vir hom, hy's 'n ongelooflike plant. Lekker tuin maak.